Jy kan uitsien na 'n tipiese wintersnaweek oor die Hoëveld met sonskyntoestande, 'n bietjie koelerig in die koelte en vir die van julle wat gelukkig genoeg is om die Springbokke te sien Skotland aanvat op Loftus Versveld, het gaan 'n sonskynmiddag wees met so 19, maar dit raak bietjie koeler teen die aand, so onthou maar om jou baadjie saam te vat. Hoe lyk die weer oor die res van die land die naweek? Kom ons kyk gou. Hierdie naweek het ons 'n dominerende hoogdrukstelsel wat hier suid van die land lê. Hy is besig om yskoue, reën en lig te versprei oor die suide van Suid-Afrika waar dit mistig en bewolk gaan wees aanvanklik in dele van die Kaapprovinsies en KwaZulu-Natal met ligte reënbuie aan en af deur die loop van Saterdag in die omgewings. Meeste van die reën gaan val hier oor die ooskus en die aangrensende binneland met enkele reënbui wat kan val in dele van die Oos-Kaap. Dit bly meestal bewolk en weer mistig sonoggend in die gebiede asook al langs die Weskus met nog ligte reën wat gaan val daar oor die kusgebiede van die Oos-Kaap en KwaZulu-Natal. Van die reën gaan opklaar teen Sondag aand, maar ons verwag meeste van die reën deur die loop van die dag oor die kusgebiede met net ligte reënbuie hier en daar in KwaZulu-Natal en die Oos-Kaap Sondag. Dit gaan ook koud genoeg wees vir ligte sneeu om al klaar te begin val teen Sondag aand oor die hoë bergpieke van Lesotho. Maandag kan ons sien dat daai reënbuie lê meestal vanaf die kus, maar hulle sal hier versprei oor dele van Lesotho, KwaZulu-Natal en die oostelike plateau. Daarom gaan vriesvakke laag genoeg daal vir nog sneeu om te val oornag tot Maandag oor die berge van Lesotho. Nou as gevolg van daai dominerende hoogdrukstelsel gaan hierdie koue suid-suidooste wind steeds waai allangs die kus van die Wes-Kaap en dan gaan die winde ook optel teen Sondag allangs die suidkus en die kus van die Oos-Kaap. Meestal van die winde gaan fris waai vanaf die kus, maar optel teen tye oor Nelson Mandela Baai. Ligte ryp Saterdagoggend in dele van die Vrystaat, Lesotho en die verre noordooste van die Oos-Kaap. Ons kan sien daar gaan minimumtemperature onder 5 grade daal met -1 in Sutherland, net 1 in Bloemfontein. Teen die middag kan ons sien dit bly nogals koelerig en dit gaan ook bewolk wees hier in die suide met maksimum temperature onder 15 oor dele van die Karoo en die binneland van die Oos-Kaap, net so rondom 16 vir die kusgebiede van die Suid en die Oos-Kaap. Meer wydverspreide ryp is Sondagoggend in dele van die Vrystaat en die suide van die Hoëveld waar dit ysig koud gaan wees, net so rondom 1 in Bloemfontein en 2 vir Bethlehem, 3 vir Ermelo, later net so 17 in die middag. Ons kan duidelik sien temperature gaan weer nogals koelerig te koud wees Sondag in dele van die Karoo en die Kaapprovinsies en daar in KwaZulu-Natal bly dit ook koel vir die tyd van die jaar met ligte reën by aan en af Sondag en weer eens Maandag. Maandag is dit warmer in dele van die Noord-Kaap en daar in die Laagveld, asook hier in die Wes-Kaap met steeds koelerige toestande teen tye oor die sentrale en die suide en dit sluit in die Vrystaat en so 18 grade vir Johannesburg. Dis al van my af, onweer of mooi weer, geniet jou naweek.